Goeiemôre graad 10, dis die afstandsformule wat ons gaan doen vir analitiese meetkunde vandag. As jy gaan kyk na jou lengte daar, ons moet uitwerk A na B, koördinate van A gaan wees x1, so dit is sy x-koördinaat, en dan sy y-koördinaat is y1. As ek die koördinaat van punt B het, dan gaan ek 'n ander een hê, so die tweede x-waarde lees jy daar af, en dan die y-waarde lees jy daar af. As ek die lengte van die lynstuk AB wil uitwerk, vorm ek 'n reghoekige driehoek daarso, en ons kry daai 90 grade by punt C, hoekpunt C. Nou C se koördinate gaan dieselfde koördinate as punt B, so hy gaan hê x2, daarom is hy x2, en hy gaan selfde y-waarde hê as punt A, so daarom het ek dit. Afstandsformule is niks anders nie as dan Pythagoras se stelling. So as ek na daai driehoek kyk en ek doen dan die afstandsformule, dan het ek AB² wat die skynsy is, en dan gaan ek kry dat BC² plus dan AC² gelyk is aan dit, die som daarvan. Ek kan daai twee ook omdraai. As ek nou die lengte wil uitwerk van BC, nou sal jy opmerk BC is 'n vertikale lengte, so om daai lengte te kry, vat ek net die y-waarde, y2 daarso, en ek minus y1. En dis hoekom ek daar het y2 minus y1². As ek nou die lengte van AC wil uitwerk, dan het ek daarso AC, so dan vat ek die x2 minus daai x1, hy gee vir my net daai afstand, so daar het ek daar. Jy kan die afstandsformule net so gebruik, net soos daai een, of jy kan dan dadelik die vierkantswortel doen, soos wat jy met Pythagoras doen, en dan sit jy net vierkant, en dit is 'n afstandsformule. Enigiets wat jy met afstand doen, gebruik jy daardie formule. Jy hoef nie die bewys te doen nie, jy kan net nou die formule gebruik. Onthou net 'n paar goedjies hierso. As jy met 'n vertikale lengte werk, so as daai lyn parallel is aan daai y-as, dan sal jy opmerk dat jou x-koördinate is dieselfde. So al wat jy gaan doen, is jy trek die y-waardes of die y-koördinate af. So hierdie een se lengte gaan dan wees y2 minus y1. As jy 'n horisontale lengte het, soos daar, wat merk jy op? Dat die y-waardes, die y-koördinates is nou dieselfde, so al wat ek daai lengte kan uitwerk, gaan ek sê x2 minus x1, so daar het jy x2 minus x1. En dan moet jy verder onthou dat, as jy afstand uitwerk, sy antwoord is altyd positief, ons noem dit 'n skalaar, hy is altyd positief. As ons nou na die volgende kyk, waar gaan ons dit gebruik, waar gaan ons dit toepas? Nou daar is baie, en dit is wat analitiese meetkunde maar eintlik is, waar gaan ons dit toepas? As ek vir jou vra, bereken die omtrek van 'n figuur, dit kan 'n driehoek wees, of 'n vierkant, of enige van daardie vierhoeke, dan gebruik ons die afstandsformule op die sye, en dan plus jy die antwoorde, dis omtrek. Ek kan ook vir jou vra, bereken die oppervlakte van die figuur. Dit beteken jy gebruik jou afstandsformule volgens die lengtes en breedtes en hoogtes wat jy moet uitwerk, en dan gebruik jy daardie diagram se oppervlakformule. Byvoorbeeld, as ek sê bepaal die oppervlakte van 'n driehoek, jy weet dat die oppervlakte is die helfte basis maal loodregte hoogte. Kyk dan in jou skets, wat is die basis? Gebruik die afstandsformule vir die basis. Kyk wat is in jou diagram, sê nou maar die loodregte hoogte, gebruik die afstandsformule. Antwoorde word in die formule invervang, en dan werk jy dit net uit. So jy kan enige figuur se oppervlakte so doen. Ons gebruik dit ook baie keer om te sê, bewys dat 'n driehoek is gelykbenig. Eienskap van gelykbenig is dat twee sye gelyk is. Nou wanneer ek sye gelyk stel, impliseer dit afstandsformule. Of ek vra, bewys dat die driehoek gelyksydig is. Beteken al drie sye is ewe lank. Ek werk die afstandsformule by almal uit en hulle is gelyk.
Ek kan ook vra, bewys dat daai figuur is 'n reghoek. Gebruik die eienskappe van 'n reghoek. Werk die lengte uit van die boonste sy. Werk die lengte uit teenoor daardie een. As hulle gelyk het, het jy een paar teenoorstaande sye gelyk. Dan vir 'n reghoek moet ek die ander sy vat en weer die ander sy se lengte vat. So om te bewys as 'n reghoek, daar kan ek ook sê dat twee paar teenoorstaande sye is dan gelyk. So ook 'n vierkant, gebruik die eienskappe, werk uit die lengtes van al die sye. As hulle gelyk is dit 'n vierkant. Jy weet ook dat as ons werk met 'n reghoek en 'n vierkant, dat die hoeklyne ewe lank is, nê? So ons kan daai hoekpunt se koördinate en hierdie hoekpunt se koördinate vat, hulle uitwerk, die lengte uitwerk, daai afstand uitwerk. As hulle dieselfde is, dan is dit dat hulle ewe lank is. Ek kan ook vir jou sê, ek het 'n punt A. Bepaal die koördinate van B en C wat ewe ver is daar. Die ewe ver wys vir jou afstandsformule wat ons daarso het. Op die ou end gaan hy dan 'n sirkel daarso vorm. Ek kan ook vir jou vra, wat is die radius van 'n sirkel? So as ek die middelpunt van die sirkel het en ek het die punt op die omtrek van die sirkel, is dit dood eenvoudig afstandsformule. Ek kan ook vir jou sê, bereken die middellyn se lengte daar. So dan kan ek nou weer daardie omtrekpunt en hierdie omtrekpunt vat en ek werk met my afstandsformule. So dit is die notas wat jy moet hê. Kom ons doen nou 'n toepassing van voorbeeld 1 uit die handboek uit. Nou voorbeeld 1 sê dan vir my, ek moet uitwerk, wat is die lengte van A na B? Nou hierso sal jy dan sien, AB gaan ons dan nou merk. Dit gaan wees X1 en daar is X2. So daar kan jy skryf X1 en dan Y1. Daar gaan jy skryf X2 en daar skryf jy Y2. So jy merk hulle volgens jou formule. Dan skryf jy altyd maar jou formule neer. So as jy nou jou formule gaan neerskryf, dan kan jy nou sê, AB² is dan gelyk aan, daar is jou formule, jy kan of die eens of die hoekpunte gebruik, en daar het jy jou formule neergeskryf. Vervang die waardes in, werk dan uit 5 minus 2 is dan 3², werk uit 7 minus 3² is 4, dit gee dan vir jou op die ou end AB² is 25, dis soos Pythagoras. Aan die einde gaan jy dan sê vierkantswortel van 25 en dan sê jy dit is 5 eenhede. Jy kan van die begin af ook jou vierkantswortel oorsit, soos wat ek by die vorige notas gesê het, en dan presies dieselfde doen. Jy gaan nog steeds by 5 uitkom. Dieselfde gaan jy doen as jy dan nou vir CD gaan uitwerk. Jy merk die nommers of die koördinate gegee. As jy nou kyk daarso, dan merk jy hulle. So daarin kan jy sê X1, Y1, daarin gaan jy sê X2, Y2. Maak nie saak watter een jy eerste of tweede stel nie, dis die stelwaardes wat jy gebruik. So as jy dit nou in die formule gaan invervang, jy skryf altyd jou formule, dan sal jy opmerk nou, dat jy het min 2, jou minusteken is daar, maar nou het ek 'n negatiewe waarde, wat ek vir X in vervang daar, koördinaat. So dan sit ek om in hakkies, onthou 2 negatiewe maak 'n positief, is altyd eers die hakkies. Dit gaan vir jou dan gee 'n plus 3² maak 'n 9. Hier het ek 1 minus die 6, kan ek negatief 5, enige getal wat gekwadreer word, gee altyd vir jou positiewe antwoord. Nou sal jy opmerk, nou het ek daar so nie 'n volkome vierkant nie, so nou kan ek vir jou vra, rondom af tot 1 of 2 of 3 desimale, afhangend wat ek vra, of ek sê los hom in 'n wortelvorm. Dit beteken jy los hom net so. Dit is as ek afstande wil bepaal. As ek nou vir jou die toepassings vra, nou gee ek vir jou daar koördinate. So hier het ek nou vir jou 'n driehoek gegee met sy koördinate A, B en C. Koördinate is gegee. En dan vra ek vir jou, bewys dat hierdie driehoek is nou gelykbenig. Nou as jy so na die skets kyk, dan sien jy dit lyk asof daai AB en AC lyk dit asof hy dieselfde. So ek gaan hulle eerste die afstande uitwerk. Onthou vir 'n gelykbenige driehoek moet jy 2 sye gelyk hê. So, nou werk ek uit die afstand van AB.
So as ek nou AB gaan doen, dan skryf ek daar nou X1, Y1. Dan skryf ek daar X2, Y2. Dan vervang ek hulle dienooreenkomstig in my formule. Weereens, jy kan hom gebruik met sy kwadraat, of jy kan dadelik die vierkantswortel oorsit en dan kry jy die antwoord daar. Dit hang af wat jy wil doen. Hierso kry ons dan daar soos jou formule. Jy kan ook die koördinate gebruik daar. Ek gebruik X2 minus X1, Y2 minus Y1. Dan na aanleiding van dit, dan kyk jy, wat is Y2? Dit was dan daardie waarde. So nou, X2. X2 gee vir jou dan die 5, dan vervang jy die 5 in. Nou vervang jy daar, minus bly minus, wat is die koördinaat van, x-koördinaat van A is 2, kwadreer hom daar. Werk eers die haakjie uit, kwadreer. Selfde met die y-waardes, jy begin dan by y2, so dit is daar by B, so jy gaan sê 7, minus die 3, daar is geen negatiefes nie, so jy kan dit net so invervang. Dan kry jy dat hy 5 eenhede is. Reg? Nou gaan ek die ander sylengte ook doen. Nou gaan ek hierso, hierdie het ek gemerk as X1, Y1. Nou gaan ek daai ene gaan skryf as X2, Y2. Of soos ek gesê het, jy kan die koördinaatletters gebruik, soos wat ons hierso het. So jy skryf altyd eers jou formule neer, en dan vervang jy die waardes in. Onthou as daai negatief is, as ek hom kwadreer word hy altyd positief, en dan kry ek daar dat AC se lengte is ook 5 eenhede. Nou moenie daar stop nie, die vraag is, bewys dit is gelykbenige driehoek. Dan sê jy, ok, dit wil sê, daai lengtes is gelyk, daarom is hy. So jy moet altyd jou gevolgtrekking daar sal skryf. As ek nou vir jou sou gevra het, bewys dat daai driehoek wat ek daar bo vir jou gegee het, daai een reghoekig is. Nou reghoekig lyk vir my asof daai ouetjie daar 'n 90 gaan hê. Maar onthou, ek kan nie aanvaar hy's 90 nie. Maar hierdie het ek uitgewerk as wortel 5, daai 5 eenhede en daai het ek uitgewerk as 5 eenhede. So ek gaan Pythagoras doen. Maar voordat ek dit doen, moet ek eers daai lengte gaan uitwerk wat vir my die langste sy lyk. So ek gaan nou daai een doen en dan sy lengte uitwerk en dan kyk ek of Pythagoras werk. So as ek nou hier kyk, dan gaan ek kyk. Daarso het ons nou al reeds uitgewerk. Wat is AC? Ons het uitgewerk hy's 5. Wat is AB? Ons het uitgewerk hy's 5. Nou moet ek kyk, wat is BC? So nou werk ek volgens my afstandsformule, vervang ek die koördinate in van BC. Daai x-koördinaat was negatief 2. Daai x-koördinaat van B was negatief 5. Y-koördinaat van C was 6. Y-koördinaat van B was dan 7. En ons werk dit uit. Onthou, negatief gekwadreer, altyd positief. Negatief gekwadreer, altyd positief. Ek kry dan daarso wortel 50 en dan sal jy sien, daai sy daar het ek dan uitgewerk. Nou kyk ek daar. As ek hom nou gaan kwadreer, dan kry ek nou daardie waardes daar. En dan sien ek dat Pythagoras werk, en dan moet ek my gevolgtrekking doen, te sê dat ook A is dan 90. Hoekom is A 90? Want hy is teenoor die langste sy, en daarom is hy 'n reghoekige driehoek.